Dankie, agbare voorsitter. Hierdie is twee uiters belangrike departemente wat nou saamgevoeg is, maar die prentjie is duister as die minister nie daarin kan slaag om hulle om te keer nie. Die audituitkomste skets 'n prentjie van verswakking in beide voormalige departement van Landbou, Bosbou en Visserye, sowel as departement Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling, as ook hul entiteite. Suid-Afrika se hoofbouers, ons boere, wit en swart, word uitgelewer aan uiterse klimaatsveranderinge en mislukte departementele projekte wat niemand ophef of help nie. Kommersiële landbouers moet ondersteun en beskerm word om sodoende nodige werksgeleenthede te bou en selfs uit te brei, volhoubare landelike ekonomieë te skep en voedselsekerheid te bevestig. Die fokus van die departement bly egter op gefaalde, halfgebakte projekte soos agriparke wat op papier pragtig is, maar in praktyk onuitvoerbaar was en misluk het. Die komitee het met mooi prentjies en beloftes suksesvolle agriparke voorsien, maar op 'n nadere inspeksie het dit gebleik of hierdie prentjies nie die 100% korrekte waarheid was nie. Die ophef van swart boere tot by kommersiële vlak slaag nie as gevolg van sulke mislukte projekte nie. Tans het meer as 20% van huishoudings in Suid-Afrika nie voldoende toegang tot voedsel nie. En daarom moet ons voedselsekerheid beskerm deur kommersiële landbou te stimuleer en te ontwikkel. Die nuwe saamgevoegde departemente het nodig om die skakeling tussen nasionale, provinsiale en munisipale vlak te bewerkstellig om sodoende te voorsien dat projekte nie tussen die krake wegraak en 'n teelaarde vir korrupsie word nie. Dit is nodig om te voorsien dat SCM-prosesse korrek funksioneer, nakoming van wetgewing gehoorsaam word en mees belangrik die politieke wil daar is om dit te verander en projekte sukses te maak. Groot drome kan gedroom word, voorsitter, maar as die regte en soms ongewilde besluite nie geneem word nie, gaan Suid-Afrika se mense altyd honger ly. Ek dank u, voorsitter. Dankie.